Ek groet julle vanoggend in Jesus Christus se kosbare naam. Altyd 'n eer en voorreg om met die Here te praat en om te lewe, ook met julle 'n boodskap wat op my hart lê, met julle te kan deel. Jy weet baie mense kom na my toe en vra hulle vir my, "En watter kerk is jy? Watter kerk ondersteun jy? Jou dominasie verstaan jy, hulle vra my en watter kerkinstelling dominasie ek is?" En het ek my eie kerk, verstaan my, weet vir wie ondersteun ek en wie nie. En dis eintlik baie maklik. Ek ondersteun enige kerk wat Jesus Christus as Koning, Verlosser en Saligmaker van hulle lewens aanbid en dien. En dit gaan nie noodwendig oor watter dominasie of instelling dit is nie. Dit gaan oor hoe hulle die werk doen. En hoe hulle die woord verkondig hulle dit halfpad, verkondig hulle dit suiwer. Wat laat hulle toe in hulle kerke? Verstaan jy, gehoorsaam hulle God se woord, sy boodskap. En ek behoort aan die Een Liggaam van Christus, dis my kerk, die Een Liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestes realm. En die woord leer vir ons dat die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. As een dit lei ons almal saam. So dis my kerk. Dis die geestelike kerk waarin ek behoort en die gesag wat ek natuurlik onderbuig en God het my bemagtig, my geroep, my die gesag en autoriteit gegee om in sy naam natuurlik te spreek. En altyd 'n eer en 'n voorreg om die autoriteit te hê om 'n verskil te maak op hierdie gebied. Maar ja, ek wil julle my kerk wys. Baie mense vra vir my, het ek my eie kerk? So jy hou net vas dat ek hierdie video so bietjie omgooi en dan wys ek gou vir julle hoe lyk my kerk. Ja, baie van julle sal hierdie area in my erf ken. Ek verwys ook baie daarna as die, hoe kan ek sê, in my sitkamer. Baie lief om hier te kom sit en ek wil graag vir julle 'n bietjie meer wys wat dit beteken vir my. Dit is my kerk, dit ek verwys baie kere daarna as my sitkamer. Maar ek wil dit so 'n bietjie meer duideliker stel en aan julle verduidelik waaroor dit gaan, waarvoor dit staan. Hierdie drie bome soos julle dit sien, en ek sal so 'n bietjie stap na die bome toe. Julle sal sien is koorbome, hierdie is drie koorbome. Nou dit is my kerk. Hierdie drie bome is die drie pilare van my kerk. Hierdie eerste boom wat julle voor julle sien, dit ek aanbid die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En hierdie boom wat hier voor is, dit is vir my natuurlik die Vader. Dit is my hoe kan ek sê, my fondament van my drie fondamente en pilare wat hier is dit natuurlik die eerste paal wat vir my die drie enige God voorstel, die Vader, en dan daar aan die linkerkant is die Seun en dan natuurlik die Heilige Gees. En julle sal sien dat my kerk het nie instrumente nie. My kerk het ook nie hoe kan ek sê sakkies of bekers of borde vir offerandes nie. Hierdie kerk weet die diere, die voels, dit is my klank. En as ek binne hierdie terrein inkom, dit is my kerk, dit is my opset, dit waarvoor ek lief is. En weet dit wat dit toonbeeld en die rede hoekom ek hier sit is om ook aan julle te verduidelik dat die kerk waarin ek behoort is nie 'n kerk wat perke het nie. Verstaan jy, daar's nie perke aan hierdie kerk nie. Hierdie kerk op die einde van die dag is muurloos, grensloos en is oop internasionaal. Dit wat ek deur hierdie drie bome spreek op die einde van die dag is internasionaal. Dit gaan in die geestesrealm in en dit raak die harte en die gees van soveel mense aan. En op die einde van die dag is jy maar net die instrument. En dit is God wat die woord op jou hart lê. Hy gebruik jou as 'n instrument, as 'n vesting om sy werk te doen. Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het natuurlik en nog meer. En dit is outomaties wat ek aan julle wil verduidelik. Hierdie is my kerk. Dit is waar ek sit. En is nou nie stoele vir 'n klomp lidmate nie. Maar op die einde van die dag is dit die woord wat uitkom, is die woord wat gespreek, die woord, die brood wat gedeel word op die einde van die dag.
wat saak maak. So ja, ek wil dit net graag aan julle verduidelik. Baie mense vra vir my, het jy jou eie kerk? Ja, hier is my eie kerk en daar's my steunpilare en as jy hier ingaan, is 'n plek waar ek die Here vind. Dis stil, dis rustig. Julle sal die voeltjies ook hoor terwyl ek praat. En dit vir my 'n voorreg altyd om hier te kom sit en dan vat God oor. Ek bid vir 'n wag vir my mond dat hy my tong sal knoop en op die einde van die dag dat hy die praatwerk deur my sal doen sodat hy daardeur natuurlik verheerlik sal word. Dis al wat saak maak en ek vertrou die Here dat die krag van die Allerheilige God, die krag van die Here elke saadkorrel sal vergesel waar dit ook al is, dat hy dit soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei. En dat hy natuurlik die woorde op die tonge van mense sal lê, hulle hart ontvanklik sal maak, hulle sal vol met die Heilige Gees en hulle diensbaar en bruikbaar sal maak vir hierdie woord wat uitgestuur word, dat hulle diensknegte bruikbaar sal wees vir die Here, koningskinders, en dat hy hulle diensbare bruikbare kroon op hulle koppe sal plaas. Ek kan nie weet waar hulle is nie, en hulle kan natuurlik nie weet waar ek is nie, maar ja, dis my kerk en dit is maar net 'n voortoonvenster van 'n kerk wat daar geen grense of mure of deure is nie. Dis oop. Daar's geen limite, geen perke aan die krag en die heiligheid van God nie. En die woord ken geen perke nie, want ons God is gister, vandag, môre altyd dieselfde en niks kan die Here inperk of die limite of die perke van God ooit. Ons kan nie vir God vasbind nie. Ons kan nie bepaal waar sy limite en perke is nie. En dit is wat lekker is, jy spreek internasionaal in, en dat ek vir jou sê, dit versprei soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld, en dis vir my absolute ere voorreg, en natuurlik bid ek, dat die saad wat in die gees in die harte van mense val, dat God die kunsmis in die water sal gooi, natuurlik die lande sal inoes, as die saad ryp is.